Ons is besig met sure en basisse en titrasies. Nou, kom ons kyk na die volgende voorbeeld. In 'n eksperiment word 25 kubieke sentimeter van 'n gestandaardiseerde natriumkarbonaatoplossing met 'n konsentrasie van 0,1 mol per kubieke desimeter gebruik om 35 kubieke sentimeter van 'n soutsuuroplossing te neutraliseer. So kom ons skryf net gou al hierdie data op ons vergelyking. Ons het 25 kubieke sentimeter van die natriumkarbonaat en die konsentrasie is 0,1 mol per kubieke desimeter en dit neutraliseer 35 kubieke sentimeter of milliliter soutsuur en die konsentrasie van die soutsuur is onbekend. So daar's twee metodes wat jy kan volg. Die eerste een is om net die titrasieformule te gebruik. Nou lyk so. Die aantal mol suur gedeel deur die mol basis is gelyk aan die konsentrasie van die suur maal die volume van die suur gedeel deur die konsentrasie van die basis maal die volume van die basis. Wat nice is van hierdie vergelyking is jy hoef nie die eenhede na kubieke desimeter te verander nie, want die eenhede gaan net mekaar kanselleer. So die molverhouding suur tot basis is 2 tot 1 en dan die konsentrasie van die suur is onbekend. Sy volume is 35 en die konsentrasie van die basis is 0,1 en sy volume is 25 en dan maal ons net eenvoudig oor kruis. 2 maal 0,1 maal 25 is gelyk aan 1 maal konsentrasie suur maal 35 en as jy daai oplos, kry jy konsentrasie van die suur as 0,143 mol per kubieke desimeter. So daar is my konsentrasie van my HCl. So jy kan net daai verander as jy wil en HCl daar skryf. Daar's hy. Jy kan ook gewone stoichiometrie gebruik. Selfde som. Ons het 25 kubieke sentimeter natriumkarbonaat met 'n 0,1 mol per kubieke desimeter konsentraat en daarby gooi ons 35 kubieke sentimeter van die soutsuur met sy onbekende konsentrasie. Dan gaan ek eers en die aantal mol natriumkarbonaat uitwerk. So die mol natriumkarbonaat is konsentrasie maal volume en dit is 0,1 en dan gaan ek standaard eenhede gebruik, 25 gedeel deur 1000. Sit net daai in jou sakrekenaar en dan kry jy 2,5 maal 10 tot die mag min 3 mol. En van daar af kan jy baie maklik die aantal mol soutsuur kry. Dis net dubbel dit. So skryf 2,5 maal 10 tot die mag min 3 maal 2 en jy kan verduidelik dat daar 'n 1 tot 2 verhouding is en dan kry jy net 5 maal 10 tot die mag min 3 mol. Dan het ek my aantal mol suur. Van daar af kan jy maklik die konsentrasie kry. Van die konsentrasie is mol gedeel deur volume. So dis 5 of net daai answer wat jy gekry het, maal 10 tot die mag min 3 gedeel deur 35 met 1000 deel om dit liter of kubieke desimeter te maak. En dan kry jy presies dieselfde antwoord. 0,143 mol per kubieke desimeter. En daar's jou eerste baie eenvoudige titrasie voorbeeldjie. Dis maar net 'n neutralisasie van 'n suur en 'n basis. Kom ons kyk na nog een. Reg, ons het 4,9 gram swaalsuur en dit word opgelos of is opgelos in water en die finale oplossing is 300 kubieke sentimeter. OK, kom ons teken gou so 'n prentjie. Daar is my flessie en daarso is 300 kubieke sentimeter of 0,3 kubieke desimeter water in. En ek gaan daar swaalsuur ingooi van 4,9 gram. En dan sê hulle deur die titrasie is bevind dat 120 kubieke sentimeter van die oplossing, so ons gebruik slegs 120 kubieke sentimeter van daai swaalsuur, nie die volle 300 nie. En dit was genoeg om